Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Ons weet nou dat Levitikus vir ons leer oor verskillende tipe offers waardeur die Israeliete vir God dankie gesê het en om vergifnis gevra het. Maar 'n groot deel van Levitikus fokus op die priesters en hulle werk in die tempel. Hier is 'n paar belangrike eienskappe oor die priesters soos geskryf in Levitikus. In Levitikus 8 tot 9 lees ons oor die werk van die priesters. Die priester Aaron en sy seuns is aangestel om in die tempel te dien. Hulle het spesiale klere gedra en moes spesifieke reëls volg om rein te bly. Aaron se seuns het nie God se reëls gevolg nie en is gestraf. Dit wys vir ons hoe belangrik dit is om God se woord en sy reëls te gehoorsaam. In Levitikus 21 lees ons oor die reinheid van die priesters. Priesters moes baie versigtig wees om skoon en heilig te bly. Hulle moes sekere dinge vermy, soos sekere vleis, wat hulle onrein kon maak. En laastens leer ons oor die heilige offers in Levitikus 22. Die priesters moes seker maak dat die offers wat hulle aan God bring, perfek en sonder gebrek was. Maats, dit is nogals 'n mondvol, maar wat beteken dit vir ons? Ons is mos nie priesters nie. Dit leer ons eerstens dat ons respek moet hê vir ons leiers en leierfigure. Net soos die Israeliete die priesters gerespekteer het, moet ons ook respek hê vir mense wat ons help om nader aan God te kom, soos ons ouers, onderwysers en kerkleiers. Ons leer om gehoorsaam te wees en dit is belangrik om God se reëls te volg en om te doen wat reg is, selfs wanneer dit moeilik is. Dit leer ons ook om gesonde gewoontes en leefstyle te ontwikkel en kweek. Ons moet probeer om 'n rein en heilige lewe te lei deur goeie besluite te neem en verkeerde dinge te vermy. Ons moet elke dag bid en ons Bybel lees en ons moet ook gesonde eetgewoontes hê, soos om groente en vrugte elke dag te eet om ons liggaam op te pas. Ons moet altyd ons beste gee, of die beste wat ons kan op die tyd wat ons dit kan gee. In alles wat ons doen, moet ons probeer om ons beste vir God en vir ander mense te gee, want ons verwag tog die beste van ander ook. Of hoe? Maats, Levitikus het baie reëls en ons voel dalk dat dit oud is en nie meer vir ons tel nie. Maar die reëls oor die priesters wys ons hoe belangrik dit is om respekvol, gehoorsaam, rein en hardwerkend te wees. Hierdie lesse kan ons help om beter mense te wees en om 'n beter verhouding met God te hê. Daar sy maats, tot volgende keer. Totsiens!